Goeiemôre en welkom op Grootplaas saam met my Elsa Esterhuizen. Jane Buys van Vrystaat Landbou gesels vanoggend met ons oor die minister van Polisie Bekkie Cele se onlangse besoek aan die provinsie om plaasmoorde te bespreek. Maar dis nou eers tyd vir vandag se landbou nuus. Die Vryheidsfront Plus het die besluit verwelkom om die Vrystaat tot 'n provinsiale rampgebied te verklaar. Die premier Sisi Ntombela het dit aangekondig na wegwelveldbrande meer as 100.000 hektaar plantegroei in dele van die provinsie verwoes het. 'N woordvoerder van die VF Plus, Tammy Breed, sê die party gaan ook daarop aandring dat die regering so gou moontlik die hulp aan die gebiede verskaf. Indien die verwagte goeie weersomstandighede in groot ooste vir Suid-Afrika in die hele streek realiseer, sal die pryse van verbruikersgoedere daal en 'n positiewe uitwerking hê op voedselprysinflasie. Dit is die mening van die landbouekonoom Wandile Siglobo. Hy sê die onlangse reën het die grondvog verbeter, veral in KwaZulu-Natal, die sentrale en noordelike Oos-Kaap, die Oos-Vrystaat en dele van Mpumalanga wat plantgroei aangehelp het. Siglobo voeg by dat boere bemoedig is deur die gunstige weersomstandighede. En die onlangse reën het veroorsaak dat die vlak van die Vaaldam effens gestyg het. Die departement van water en sanitasie sê die vlak staan nou op net meer as 33%. Aan die einde van verlede maand het die vlak 'n rekordlaagtepunt van 29% bereik weens hittegolwe en 'n gebrek aan reën in die opvanggebiede. Die departement se woordvoerder Sputnik Ratau sê die onlangse reën oor Gauteng het ongelukkig in die verkeerde gebiede geval. Daarmee vandag se landbounuus. Ja, Grootplaas is vir die laaste week besig om geld in te samel en ons boere te help om te oes uit die as na die onlangse brande wat soveel skade in groot dele van die Vrystaat, die Noord-Kaap en Noordwes veroorsaak het. Vir die wat nie weet nie, die geld wat die Grootplaas oes uit die as hulpfonds insamel, sal intussen drie rolspelers in die verskeie provinsies, naamlik Vrystaat Landbou, Agri Noord-Kaap en Agri Noordwes verdeel en geskenk word om aangewend te word vir behoeftes wat deur elke rolspeler geïdentifiseer en bestuur sal word. Help ons boere om weer op te staan en te oes uit die as en besoek asseblief die Grootplaas Facebookblad vir meer inligting en die bankbesonderhede. Maar jy is ook welkom om vir my 'n e-pos te stuur na grootplaas@grootfm.co.za. Net weer daai e-posadres grootplaas@grootfm.co.za en ek kom so gou as moontlik terug na jou toe. Jane Buys van Vrystaat Landbou gesels vanoggend met ons oor die minister van Polisie Bekkie Cele se onlangse besoek aan die provinsie om plaasmoorde te bespreek. So goeiemôre Jane en hartlik welkom. Goeiemôre Elsa, baie dankie. Jane, ek wil graag hê ons moet begin met so 'n bietjie agtergrond rakende hierdie byeenkoms. Elsa, die byeenkoms wat plaasgevind het in Bethlehem waar die minister nou laasweek was grootliks geskoei op die byeenkoms en 'n vergadering wat op die 13de Oktober plaasgevind het by die Meets Boerevereningssaal waar meneer Hertjie Viljoen wat die voorsitter van die distriksboereunie by Bethlehem is, 'n verslag aan die minister oorhandig het. Die verslag het grootliks die veediefstalle wat hulle in die Bethlehem Senekal en Paulroo area ervaar het uitgewys. Die groot verliese wat die boere daar ly. En dan het dit ook melding gemaak van beweringe van polisie betrokkenheid by veediefstalle en kriminaliteit in die area. Nou die verslag het ter sprake gekom op die 6de Oktober tydens die optogte by Senekal waar meneer Viljoen dan gemeld het dat die verslag is in Januarie 2020 aan die Valke oorhandig vir ondersoek en dat daar sedertdien nog geen terugvoer vanaf hulle bekom is nie. So dit het bygedra tot groot ontevredenheid onder die boerderygemeenskappe in daai area en het daar dan nou weer 'n versoek na vore gekom dat die minister van polisie daadwerklik aandag aan die situasie moet gee en dan moet terugvoer kom gee aan die gemeenskap wat hy omtrent die situasie gaan doen. Terwyl ons na die terugvoer verwys, het minister Cele met enige oplossings vorendag gekom. Ek dink die feit dat minister Cele daar was alreeds 'n goeie aanduiding dat hy bereid is en dat hy iets omtrent die saak wil doen en dat hy gesê het dat hy 21 dae gegee moet word, 'n werksdae om terug te kom en dat hy dit gedoen het en dat hy daar was.
Een van die verzoeken wat aan die minister verzoek was, was dat de taakspan moet samengesteld worden om die beweringen van politie betrokkenheid in criminaliteit in die area te onderzoeken, als ook die groot vee diefstallen wat hulle in die area ervaar. Ek denk wat ook gebeur het op die bijeenkomst laas week, het die minister redelike groot politiekontingent saam met hom gebring van topbestuur en ook die LER van politiepaai en vervoer, meneer Sam Mashinini. En die generaal Motswenyane, wat die provinciale commissaris is, het terugvoer gegee dat de taakspan inderdaad op aangestel was om die onderzoeken te loods na veediefstal in die area. Sy het ook verwijs dat daar met die nationale vervolgingsgesag en die staatsveiligheidsagentskap saamgewerk is, dat hulle sedert 2012 al die dossiere van veediefstal in die area weer deurgegaan het, dat hulle misdaadpatroon analise opgestel het, dat hulle verbindinge probeer bepaal waar die groeperinge betrokke is en dat daar al reeds 5 groeperinge geïdentifiseer is of sogenaamde syndikate wat in die area werksaam is. Die minister het verder ook gesê dat dit 'n groot bron tot kommer is, die Lesotho en die Vrystaat grens, en dat daar 'n komitee saamgestel moet word om daadwerklik aandag te gee aan die grenssituasie tussen verskillende departemente. Hy het ook verwys na die departement van openbare werke wat na vore moet kom om die grensstraat en die grenspad daar te stel, wat in baie areas van die Vrystaat, daai gedeeltes van die grens, eintlik onbegaanbaar is. Verder het hy ook verwys die minister dat daar beter samenwerking tussen die aanklaers en die polisie moet kom. En dan het hy ook verwys dat veediefstal eintlik ekonomiese sabotasie vir die land is en dat dit hel is. Hy het verwys dat die polisie ook grotendeels met sigbaarheid na vore moet kom tydens padblokkades om die beweging van vee te monitor en aan te spreek. Hy het ook verwys na die skutte wat 'n probleem is, veral langs die Lesotho grensarea, waaraan nie genoegsame skutte deur die munisipaliteite opgerig word nie. En dan het hy ook genoem dat hy enige moord waaronder plaasaanvalle moorde is, dat hy dit kondoneer. Die uitverwys na die taakspan wat met hulle werk moet voortgaan en hy het ook verwys na die taakspan wat saamgestel is om die beweringe van polisie betrokkenheid en kriminaliteit te ondersoek. En laastens het hy verwys daarna dat die landelike beveiligingsstrategie is nie net 'n reaktiewe strategie nie, maar dat dit 'n proaktiewe strategie is wat met proaktiewe aksies aangestel. Goed, Jane, is daar iets anders wat jy in die gemeenskap dalk eerder sou wou hoor? Ek dink van ons kant af wil ons graag net weer eens gehoor het dat die minister het tydens sy vergadering die 13de Oktober by Meetsboerevereniging gemeld dat daar daadwerklike tydskale, aksiestappe en 'n werkswyse tot stand moet kom om die probleme aan te spreek in die landelike gebiede. Nou die landelike beveiligingsstrategie is die rigsteen van die landelike gebiede op die stadium en hoe om misdaad effektief aan te spreek. Wat ons probleem nog steeds is in die strategie, is dat dit nie 'n rakdokument moet bly nie. Dat die strategie moet geïmplementeer word en met die hersiende strategie moet daar daadwerklike aandag aan die polisie van die polisie se kant af gegee word om die strategie te implementeer. En dit verwys direk na die resourcing wat hy ook genoem het van die polisie in die landelike gebiede. So resourcing van die polisie beteken dan moet genoegsame hulpbronne, mannekrag, toerusting beskikbaar gestel word vir die landelike gebiede. Die twee goed wat ons wil uitwys is dat laas jaar is daar vir alle landelike veiligheidskoördineerders van die polisie voertuie toegeken en dit wil voorkom asof van die 100 voertuie daar baie min nog vir die veilige of vir daai koördineerders beskikbaar is omdat van hulle voertuie ingetrek word. Hulle kan nie met hulle werksaamhede en funksies in die landelike gebiede uitkom en dit toepas en volvoer nie omrede hulle nie die voertuie het nie.
So die tweede ding wat ons net graag wil hoor, is dat die taakspan wat saamgestel is om dan nou polisie, kriminaliteit en beweringe te ondersoek, dat daar met 'n werkswyse voor in dag gekom het word oor dat van grondvlak af moet daar toegewyse koördineerders aangestel word waarmee die boere dan nou in kontak kan kom en die inligting kan skakel sodat dit effektief ondersoek word. Goed Jane, ons gaan nou verder gesels. So jy as kyker, neem gou 'n slukkie van daai koffie, ons is nou weer terug. Ons gaan voortbly vanoggend se gesprek met Jane Buys van Vrystaat Landbou. Jane, wat meer kan gedoen word om seker te maak dat hierdie situasie nou en voortaan reg bestuur en hanteer sal word? Also, ek dink persoonlik dat daar moet regtig weer eens fokus geplaas word op die komplement van die polisie in die landelike gebiede. Ek dink ons as landbougemeenskappe en boerderygemeenskappe is in ondersteuning aan die polisie. Dat die boere wat daar op hulle plase gehou moet word, wat veilig en volhoubaar moet kan boer en ander boer, is boere per dag, maar hulle kan nie elke keer net ook misdaadvoorkomingsbeampte speel nie. So hulle het 'n rol en doel en funksie om betrokke te wees by wit en blou lig patrollies, by simulasie oefeninge, die inoefeninge in die landelike beveiligingsstrategie ensovoorts. Bywoning van vergaderings, maar ek dink die groot rol hier te speel moet op die polisie se skouers en die strafregstelsel geplaas word. Dat ek dink hulle moet weer eens gaan en die minister en sy topbestuur van die polisie moet gaan kyk hoe hulle effektief hulle mannekrag komplement en toerusting in die landelike gebiede beskikbaar gaan stel ter ondersteuning aan die boere om 'n veilige en volhoubare landbouomgewing daar te stel. Ek dink ook wat betref die taakspanne waarna die minister en die provinsiale kommissaris verwys het, dis baie belangrik om reaktiewe taakspanne daar te stel om 'n goeie ondersoek van sake deur te voer, maar dit is ook net so belangrik om taakspanne daar te stel om proaktief baie aspekte aan te spreek rakende veediefstal en plaasaanval en moord. Hoe lank dink jy gaan dit neem voordat die regering hierdie tipe misdaad werklik as 'n prioriteit hanteer of gebeur dit reeds? Ek dink as die strategie reg geïmplementeer word, dan gaan dit die gewenste uitwerking hê. Weereens, die vraag is as 'n prioriteit, is dit 'n prioriteit net op skrif of 'n naam of omdat ek dit sê? As dit nie die nodige aksiestappe en middele kry 'n prioriteit nie, dan is dit eintlik maar net woordspeling. So ek dink dit gaan weer eens gepaard met die feit dat daar moet groter sigbaarheid wees in die landelike gebiede. Daar moet misdaadvoorkomingsoperasies en aksies gedryf word. Die feit dat die veediefstal eenhede moet genoegsame mannekrag kry en toerusting om daadwerklik die veediefstal ekonomiese sabotasie waarna die minister verwys het aan te spreek en die verliese wat die boerderygemeenskappe ly effektief aan te spreek, daarin lê die hele groot probleem en die verwantskap wat daar bestaan tussen veediefstal en die plaasaanval en moorde is vir ons 'n groot bron tot kommer as landbougemeenskappe, maar dat daar definitief 'n verwantskap is tussen die kriminele wat dit pleeg is 'n gegewe en dit is hoekom ons gevra het vir die taakspanne wat moet saamgestel word om dit dan so effektief te ondersoek. Gejane, enige ander faktore wat deur hierdie krisis bedreig word wat jy sou uitsonder in die stadium? Also ek dink wat krisisse is of wat regtig in ag geneem moet word is dat die boerderygemeenskappe en die sektor lewer 'n baie groot bydrae tot voedselsekerheid. En dit moet so wees. Maar weer eens, ek dink daar's baie ander faktore wat ook baie keer uitgelaat word of wat miskien net misgekyk word. En dit is dat die landbousektor op hierdie stadium gaan onder ook geweldige druk gepaard in terme van die siege en trauma wat hulle beleef met plaasaanvalle en moorde. En ek dink dit is iets wat ons moet
na kyk. En dan die ander ding is dat baie van die plaaslike dorpe lewer 'n baie groot bydra tot die ekonomie. En dan die veral langs die Lesotho grens het ons dit al 'n paar keer gekry dat die werkers en selfs sekuriteitsbeamptes wat die boere aanstel na ruk nie meer daar wil werk nie as gevolg van die aanvalle en die intimidasie wat hulle ervaar op 'n daaglikse basis. So dit dra by tot die arbeidsmag van die boer wat baie beperk word en dat hy nie kan dan sy boerderypraktyk meer voortgaan nie. Ja. Die feit dat hierdie aanvalle en die moorde ook nie net op produsente is nie, op en opkomende boere en werkers, en dat hulle ook nie op die plase meer wil bly nie, dat dit 'n groot risiko en 'n bedreiging vir hulle inhou. Dit is goeders wat regtig moet aangespreek word en wat 'n gegewe realiteit is. Goed, Jane, die tyd is besig om ons in te haal. Ons het 'n paar sekondes oor, maar dink jy die optogte in Suid-Afrika maak werklik 'n verskil wat bewusmaking betref? Elsa, ek dink tog dit maak 'n verskil om bewusmaking daar te vestig, maar ek dink die optogte het ook 'n beginpunt. En die beginpunt is dat sekere aspekte wat onder die regering en onder die polisie se aandag gebring is deur verskeie vergaderings, deur verskeie forums het nie die gewenste uitwerking gehad nie. En dan het onderhandelinge ensovoorts en om die genoegsame reaksie te kry, het dit nou nie gebeur nie. En dit is hoekom die optog in Senekal dan nou vergestaal het in die feit dat daar moet nou daadwerklik versoeke in die ontevredenheid van die boeregemeenskap is na vore gebring. En ek dink dit het die burgerlike samelewing het in solidariteit eintlik onder agter die boeregemeenskappe gestaan en hulle besef die waarde van die gemeenskappe. Excuse Jane, maar dis ongelukkig al vir ons tyd het, maar dit was dan Jane Buys van Vrystaat Landbou.